In tye van krisis kan chaos hoogty vier, maar verbeel jou 'n spulpunt waar elke stukkie inligting word doeltreffend bestuur. Krisiskommunikasiegebiede is nie net ruimtes nie, hulle is lewenslyne wat gladde inligtingsvloei verseker en paniek verminder. Media hoofkwartiere dien as die senuweesentrum vir perskommunikasie tydens krisisse. Rus hierdie areas toe met noodsaaklike gereedskap soos telefone en rekenaars om naadlose inligtingsvloei te vergemaklik. Wys sones vir verslaggewers aan om beheerde boodskappe te verseker. Deur die handhawing van 'n gestruktureerde omgewing, waninligting word beperk en beheer oor die narratief word bewaar. Hierdie opstelling voorkom chaos en verseker dat die publiek ontvang konsekwente en akkurate opdaterings tydens noodgevalle. Inligtingsentrums is die voorste linie vir openbare navrae tydens krisisse. Beman met opgeleide personeel, bied hulle akkurate opdaterings en ondersteuning. Strategies geleë, bestuur hierdie sentrums navrae doeltreffend, bou openbare vertroue en bied duidelikheid.